Ek laat lê altyd alles oral rond. Mens noem dit 'n harlaboerla. Dis nou 'n baie mooi Afrikaanse woord vir iemand wat niks op hulle plek kan neersit nie en verstrooid is. Daarom kan ek byvoorbeeld dit nie waag om duur donker brille te koop nie. Die kans is goed dat ek dit net daar op die toonbank sal vergeet. Dus koop ek maar eerder hierdie goedkoop donker brille sodat ek met die verloor darm nie te sleg daaroor sal voel nie. Maar nou sal jy ook weet dat hierdie ou brilletjie se lense altyd of te geel of te blou is en alles om jou 'n nuwe ongekende kleurskema het. Die waarheid is dat ons almal na die wêreld, mense, gebeure en situasies deur ons eie raaksienlense kyk. En meestal word die kleur van ons lense daar in ons harte, emosies en bepaalde omstandighede bepaal. Dink maar, daar wat jy met 'n stuk lig in jou hart opstaan, is almal rondom jou eintlik wonderlik en is die lewe lekker. Dan sien jy raak wat almal reg en goed doen. Wanneer jy die verkeerde voet eers uit die bed gesit het, kan jy nie verstaan dat ander jou vandag nou so irriteer nie, so vreemd is nie, verkeerde goed sê en moeilik is nie. En dan wonder jy waarom daar nou soveel slegte en donker dinge in jou lewe, in die wêreld om jou gebeur. Dan lyk die wêreld sommer grou. Miskien moet ek en jy die goedkoop tipiese menslike brille van ons harte vir die getoetste, duursame, dis die waarheid brille verruil. Dalk moet ons soggens nog selfs voordat ons ons oë oopgemaak het, die volgende bid. Here Jesus, vandag is 'n nuwe dag. Gister is vir altyd verby en ek kan niks doen om dit te verander nie. Maar vandag is vir my gegee om met vreugde, oorgawe en vrede te gaan leef. Sal U asseblief vandag vir my U soort lensoë gee? Oë wat dieper as veldiepte kyk. Oë wat nie vaskyk teen die tydelike omstandighede nie, maar wat groter kyk. Oë wat verby die nie reg kyk en raak sien wat wel reg, mooi en goed is. Oë wat ongeag na ander met liefde en genade kyk. Ja, Gees van God, vul my vandag diep met U liefde, U lig, sodat ek na ander kyk met liefde. Ongeag, ongekleurd, onvoorwaardelik. Amen.